Goeiemôre en hartlik welkom by ons 40 dae na die kruis wat handel oor Laat Daar Lig wees. Vandag is ons in dag 32, die lig wat Jerusalem binnekom. Nou in die evangelie van Matteus word Jesus voorgehou as 'n koning, as die koning. Die boek begin met Jesus se geslagsregister en wys terug op die koninklike geslagslyn tot by koning Dawid en uiteindelik selfs terug tot by Abraham wat die vader van Israel was. Nou reg deur die boek van Matteus praat Jesus met koninklike autoriteit en word daar 32 keer na die koninkryk van die hemele verwys. Matteus skryf ook oor die koning van die konings en is in lyn met die profeseë van die Ou Testament wat sê: "Verheug jou grootliks, o dogter van Sion. Juig, o dogter van Jerusalem. Kyk, jou koning kom na jou, regverdig en as 'n oorwinnaar. Nederig ry hy op 'n esel, op 'n jong esel, die vol van 'n eselin." Hierdie profeseë is vervul die oomblik toe Jesus op die donkie op Palm Sondag Jerusalem binne gery het. Die laaste Sondag voor Paasfees is Palmfees wat alle kerke reg oor die wêreld vier. Dit herdenk die gebeurtenis van die intog wat in al vier evangelies opgeteken staan. Jesus het vanuit die huis van Lazarus waar hy 2 nagte oornag het in Betanië, 2 disippels gestuur om 'n eselin te gaan haal waarop hy Jerusalem kon binnery. So het Jesus toe op die rug van die donkie die dag Jerusalem binne gery. Nou hierdie koning is baie anders as die konings wat ons ken en waaraan ons gewoond is. Ons word maklik gefassineer en betower met die mag en die prag en die aura van konings en leiers wat baie keer ons net teleerstel as gevolg van hulle menslikheid of 'n skandaal of hulle swakhede. Jesus is egter baie anders. Alhoewel hy die koning van alle konings is, kom hy nie binne in die kajuit van 'n Boeing 747 of 'n luxe ampskar aan nie, nee, maar op die rug van 'n donkie. Terwyl die meeste konings en leiers tyd spandeer om hulle egos te versterk met die simbole van hulle ampte, kom Jesus en beklee homself met nederigheid en met vrede. Terwyl die meeste aardse konings geken was aan magsvergrype en boosheid en donkerte wat hulle oor hulle eie nasies gebring het, was Jesus as koning gesien as die lig van bevryding vir Israel. In die Midde-Ooste was dit gebruik gewees om die pad van 'n hooggeagte persoon te bedek sodat hulle daaroor kan loop. Gevolglik het mense van hulle klere en palmtakke in die pad gegooi. Terwyl Jesus binne ry, sing die mense eintlik 'n Psalm 118 gedeelte daarvan. Dit sê: "Here, gee tog heil. Ag, Here, gee tog voorspoed. Geseënd is hy wat kom in die naam van die Here." En hulle swaai hierdie palmtakke. Die hele simboliek van die palmtakke was wat geswaai was, wys op oorwinning. Dadelik weens die groot verwelkoming van Jesus wat Jesus ontvang het, word die vraag gevra: "Wie is hierdie man?" Waarop die mense geantwoord het: "Hy is Jesus, die profeet uit Nasaret in Galilea." Nou alhoewel die mense dit gesê het, het hulle tog die lig van die lewe verwerp en uiteindelik gekruisig en hulle het hulle eie lot verseël en gesê: "As jy tog maar geweet het, ja, ook in hierdie dag van jou die dinge wat tot jou vrede dien, maar nou is dit vir jou oë bedek." Vandag kan ek en jy anders as die Jode in Jesus se tyd ons oë oopmaak om die lig te sien. Kom ons bid saam. Here, help ons om U raak te sien vir die lig wat U skyn in ons lewens. Dat ons sal ruimte maak, Here, vir U en U tipe koningheerskappy. Here, dat ons nie so hard sal werk aan ons ego terwyl ons eintlik die teendeel moet wees, Here. Die een moet wees wat vrede bring. Die een moet wees, Here, wat onder ander mense se laste inkom. Here, help ons, Here, om te lewe soos wat Jesus anders geleef het, in Jesus naam. Amen.